Hallo, welkom hier bij Virtual 4 Dealer. Ik praat met Stefan Skutte. Die nieuwe 2 liter single turbo double cab van Ford af. Ik denk dat is een rarig, baie, baie goed gepositioneerde bakje daai. Stefan gaan ons meer vertel. Hoe kom jy so eenetjie met aanskaf? Stefan, hoe lyk het? Vreed, Joep. Doodstil, rustig. Lekker om weer te sien. Ja, selle. So, Ford Ranger, die double cab, die single turbo. Verduidelik my gou, waar pas hierdie oukie in julle pakkie wat julle vir ons aanbied? Basies, Joep, hier kan man sê, dit is half ons top model. Hy is heel wat hoër gespek as jou XL en jou XLS model in die Ford Ranger. Dan natuurlijk die ene net bo hom gaan die Wildtrak wees. Maar ek moet sê ons heel populairste huidiglik is jou 2 liter single turbo XLT model. As jy basis na die hele pakket kyk wat die voertuig vir jou bied en wat hy vir jou alles kan gee, is dit baie goeie voertuig en good value for money. Stef my, want automatisch gaan my kop daarna toe ek dink nou replacement vir die 2.2. Is dit reg as ek so redeneer? Man, hulle, jou 2.2 gaan hulle basis nog aanhou bou. Hulle gaan basis nie net meer jou 2.2 in 'n hoër spek voertuig bou nie. Met ander woorde, jou luxer ene gaan basis nie meer die 2.2 wees nie. Dit gaan maar meer jou werksvoertuig wees, waar jou 2 liter single turbo gaan dan jou luxe voertuig wees. So dis die een vir die langpadvat, vakansies, ja. Skoolkar ry, daai tipe van dinge. Soos jy kan sien het hy die leerse plek in wat die ander 2.2 modelle nie het nie. Hy het ook sy multifunctional stuurwiel, cruise control het hy by. Hy het ook sy Sync3 radio met navigasie. Verduidelik my rondom Sync3 radio, wat precies beteken dit? Sync3 radio is basis Ford se weergawe, hulle radio wat hulle gebou het. Hulle het hulle eie navigasiesysteem wat hulle gebruik en wat dan saam met dit gepaard gaan is dan basis jou voice commands wat jy dan kan gebruik, soos basis om na USB toe te gaan, om iemand te kontak, om basis jou klimaat te stel, kan jy dit op jou voice commands doen. En dan het hy ook by volle touchscreen radio, jy kan dan hy is dan ook capable met Apple CarPlay en dan met Android Auto ook. Awesome, so kom ons kyk gauw, ek wil net gevindig kyk die engine. As op ons kan iets sien, gewoonlik, dan het hulle ons deesdae alles met die plastic toegemaak. Jy nie alles toegemaak. So ja, jy het gesê specs op hom? Hy gaan wees 132 kW met 420 Newtonmeters. En dit is 'n 4-silinder, 2 liter single turbo diesel engine. Nou, daar is 'n stigma rondom 2 liter engines, wat ons weet nou uit die verlede uitkom. Maar hoekom het Ford besluit om die route te gaan van die 2 liter, in plaas van om dalk te kyk na 2.8 of 3 liter of iets in die koers? Kyk, die hele trend huidiglik in die motormark is, as jy basis na jou premium brand voertuig kyk, soos BMW en Mercedes-Benz, engines word al hoe kleiner en perform baie beter. Dit gaan ook maar oor lae CO2 emissions, dit gaan ook oor brandstofverbruik, en dit gaan ook oor recycle doeleindes vorentoe, dat het goedkoper en veiliger gaan wees, en meer environment friendly gaan wees, om so engine te kan recycle. En dan net, baie mense dink altyd, as die machine klein is, hy gaan nie vir dieselfde performance gees, wat die groot machine vir jou kan gee. Of hy gaan nie hou nie. Of hy gaan nie hou nie. Maar onthou net, die fabrikate is so kompeterend met mekaar, en hulle moet so by die trend bly, dat hulle nie so engine basis sal uitbring, as hulle dink dit gaan nie werk nie. Ja, ek stem saam mee. So die kort en die lang van die story is, die klein machientjies is hier om te bly, as ons sê klein machientjies, maar ek meen, die EK Sport is 'n 1 liter machine, en hy is nou al vir, wat, 8 jaar op die mark, en hy werk. Ek het nog nie van gehoor van hulle wat moeilikheid gegee het. Net om vir jou goeie voorbeeld te gee, as jy basis kyk na Formule 1, was op 'n stadium, was dit V12s, V10s, en nou is dit 1.6 liter V6. Met turbos op, en hulle perform baie beter, en hulle reliability issues is ook baie minder as wat die groot machine was. So dit is toch maar die norm en die trend waarin toe al die fabrikate toe beweeg.
Sê vir my standaard net op hierdie ene, die ruilbaar en die seilkie en daai goed, kom 'n standaard by of moet jy dit bysit? Basies op die buitenkant, as jy na die voertuig kyk, jou sidestep is standaard op die XLT modelle, wat jy wel kan byvat. Hierdie spesifieke model het klaar 'n chrome nudge bar by, en dan hy klaar safety film smash and grab by, en dan het hy ook sy ruilbaar by, en dan het hy 'n tonneau cover, die seilkie, wat hy dan, wat ons dan ook nou by laat sit het, en dan het hy sy binliner, wat ons, jy kan of die binliner so van die fabriek af, wat kom, hy gee so half so, hierdie een kom van so, die fabriek af, ja, hulle noem het, dis Ford se binliner, yep. Hy het so grove structuur, teenoor wat jou rubberizing ons meer rubber gevoel yes. is, maar jy het die optie, of van die, of rubberizing, en dan kan jy hom besluit, dan kan jy kies, ja, kleren in hierdie goeders, of kan ek hom kry in enige kleren wat ek rarig soek, basies, jy het maar jou meer prominente kleren wat dan wit, silver is, en dan het ons een baie mooi diffuse silver, dit is so donker brons kleer, en dan het jy swart wat jy hom kan kry, jy het een blauw en wat jy hom kan kry, daar is een rooi wat jy hom ook kan kry, en dan is daar een oranje ook, maar hy is net gekenmerk met die Waltrak, jy gaan hom nie op die ander Ranger modelle kry. Ah, oké, okay, ek is met jou. 100, nou, net so vinnig, hoeveel van hierdie oukies het jy al geskuif? Braai? Jy sê, Tjoep, ek weet nie, ek het nog iets op getel nie, maar ons het al baie verkoop. So daar is al hele klopje wat in die mark is, en ons happy baie, met hulle. Baie, en jy rij self jyne. So ons sal hom minne vir een spin vat. Ek kan vir jou gewoon net vraag of jy happy is. Ek gaan hom, nou gaan my bakkie vir een spin vat, die 2 liter single turbo. Moet sê, ek is baie ingenome met die van. Sy, die hele driving experience is rarig baie aangenaam, en Stefan sal ons die ins en die outs daar verduidelik. So, as jy belangstel, Ford Ranger, 2 liter single turbo, of bi-turbo, of wat ook al, hulle sal vir jou een deal by mekaar sit op die Rangers, gaan virtualforddealer.com toe, of as jy op die tour is, druk op die inquire knoppie, en dan kry ons hulle om julle te kontak. Dit is hier so by Virtual Ford Dealer, van Farm Spice af, tot volgende keer, groete.